Jou gesondheid, dis een van die belangrikste dinge wat jy het. Want of jy gesond is of nie, dit beïnvloed alles in jou lewe, insluitend jou vermoë om te leer, werk en met jou gesin saam te leef. So wat doen jy as jy siek is of beseer is? Jy het medisyne of sorg van mense in die gesondheidsdienste nodig, korrek? Die grondwet erken dit en gee almal die reg op toegang tot gesondheidsorgdienste. Op 25 Maart is ek HIV positief gediagnoseer. My dokter het gesê nou goed, neem ARV's en ek het begin om ARV's te neem. Ek het nie 'n mediese fonds gehad nie. Die regering het ons gratis medikasie gegee. Ek het my behandeling in 'n gemeenskapskliniek ontvang. Om hierdie reg te eien, moet ons die ongelyke gesondheidsorgdienste van die verlede oorkom. Waar die apartheidsregering 5 keer meer kapitaal op gesondheidsorg vir wit Suid-Afrikaners gespandeer het as op swart Suid-Afrikaners. Wat bygedra het tot byvoorbeeld die babasterftesyfer wat tot 6 keer hoër was vir swart Suid-Afrikaners as vir wit Suid-Afrikaners. Alhoewel, om almal met volle toegang tot gesondheidsorg te voorsien, egter kompleks en duur is, erken die grondwet dus dat die staat dalk nie dadelik aan almal volle gesondheidsorg kan gee nie. In plaas daarvan moet die staat verseker dat meer en meer mense elke jaar beter toegang tot gesondheidsorgdienste kry. Maar jy is geregtig op onmiddellike mediese nooddienssorg by enige hospitaal in die geval van ongeluk of 'n skielike en ernstige siekte, totdat jou toestand stabiel is. Die reg op toegang tot gesondheidsorg sluit ook toegang tot voortplanting gesondheidsorgdienste in. Voortplanting gesondheidsorg is gesondheidsorg gefokus om te verseker dat almal toegang het tot inligting en dienste wat hul seksuele gesondheid beskerm. Hulle vermoë om kinders te hê en hulle vermoë om te besluit wanneer hulle kinders wil hê, wat voorbehoedmiddels en veilige aborsies insluit. Dus die reg op toegang tot gesondheidsorgdienste poog om te verseker dat mense die mediese hulp wat hulle benodig, hulle hele lewe lank kan verkry om die fisiese en geestelike welsyn van almal in Suid-Afrika te verseker.